The Spirit of the Lord is here among us in this place. Bow before Him, worship now. The King of glory reigns. The Spirit of the Lord is here among us in this place. Bow before Him, worship now. The King of glory reigns. Is here among us in this place. Bow before Him, worship now. The King of glory reigns. The Spirit of the Lord is here. Ons moet leer om God se stem te hoor. Die meeste van ons weet en glo God praat deur die Bybel met ons. Maar God praat ook op baie ander maniere met ons. In hierdie sessie wil ek graag vir jou gaan wys uit die Bybel waar ons oral kan verwag om God se stem te hoor. Ek wil baie graag in hierdie sessie op 'n baie praktiese manier vir jou help om iets te verstaan van wat dit beteken om sommer net doelbewus stil te raak voor die Here om sy stem te hoor. Want kyk, dit is ons hart, nie? Ons hart is om 'n ontmoeting te hê met die lewende God elke keer. Om hom geleentheid te gee om met ons te praat en vir ons die geleentheid te gee om met hom te praat. Een van die instrumente wat die Here gebruik het in my lewe om my dit te leer is die tabernakel, wat ons daar in die Ou Testament kry. Wat ek gedoen het, is ek het vir myself 'n goeie illustrasie gaan soek van die tabernakel. Daar in Spirit-Filled Life Bible het ek so 'n illustrasie gevind. En ek gaan ook so in hierdie sessie ook dit vir jou wys en ek gaan vir jou saam met jou van die een voorwerp na die ander voorwerp wat daar in die tabernakel was, stap. En ons gaan saam daarna kyk en ons gaan sommer net die Here vertrou om dit te gebruik om met my en jou te praat. As 'n mens kyk na die skets van die tabernakel, dan sien ons die tabernakel was in 3 dele gedeel. Ons kry die voorhofgedeelte waar die altaar gestaan het met die groot waskom en dan kry ons die tentgedeelte met sy 2 dele, die heilige en die allerheiligste. En in die heilige was dan die lamp gewees, onthou jy, en die tafel met die toonbrode en die wierookaltaar. En dan was daar die voorhangsel met die ark van die verbond agter die voorhangsel. Kom ek wys vir jou ook 'n bietjie helderkleurige skets hiervan. Dan gaan jy daarna kyk. Dit herinner my daaraan in 'n vers daar in Hebreërs 8 vers 5. Daar staan: hulle bedien egter slegs 'n afbeelding en 'n skadubeeld van die hemelse heiligdom. Toe Moses die goddelike opdrag gegee het om die verbondstent op te rig, het God gesê: sorg dat jy alles maak volgens die voorbeeld wat ek jou op die berg gewys het. Maar nou het Jesus 'n voortreffeliker priesterdiens gekry, deurdat hy 'n middelaar is van 'n beter verbond wat op uitnemender beloftes gegrond is. En dit moet 'n mens heeltyd onthou terwyl jy met die tabernakel besig is. Daar in Eksodus 25 tot 27 en in Hebreërs 9 kry ons baie 'n mooi prentjie van hoe die tabernakel destyds gelyk het. Maar as ek en jy die tabernakel binne stap en ons kyk na die verskillende voorwerpe, dan kyk ons nie daarna soos 'n tipiese Ou Testamentiese Jood nie.
Ons kyk daarna as mense wat weet Jesus Christus het gekom en wat weet dat hy die vervulling is van elkeen van daai voorwerpe, dat hy vir elkeen van daai voorwerpe en alles wat ons daar sien 'n nuwe betekenis gee, dat hy letterlik vir ons 'n bril gee om op 'n nuwe manier daarna te kyk. Daarom stel ek myself voor, en dit is wat ons gaan doen in hierdie oefening, hoe ek en jy as Christene letterlik om die tabernakel gaan stap en van 'n kant af elke ding gaan bekyk, maar dan deur die bril van Jesus. Kom ons vertrou die Here om nou hierdie oefening te gebruik om jou te help om werklike ontmoeting te hê met die lewende God en om jou werklik te help om stil te word, stil genoeg dat hy met jou kan praat. As ek en jy as Christen die tabernakel daar voor ons sou voorstel, dan is die eerste ding wat ons sien die hoë, 6 voet hoë, spierwit mure reg rondom die tabernakel, gemaak van wit doek, 6 voet hoog, net hoog genoeg, te hoog vir die meeste van ons om oor te kan kyk, om te kan sien wat aan die kant hierdie wit doek is. Spierwit doek wat vir ons herinner daaraan dat aan die kant hierdie doek, daar agter in die tabernakel, in sy voorhofgedeelte in die heilige en die allerheiligste, ek wil hê ons ontmoeting met die lewende God, wat 'n heilige God is. En hierdie wit doek herinner ons daaraan dat as daar een ding is waarmee ons moet rekening hou, is dit met die sonde in ons lewe. En om daar by daai ingang van hierdie tabernakel in te gaan, moet ons weet sonde gaan 'n blokkade veroorsaak tussen ons en hierdie heilige God. En daarom is dit so belangrik om, as ons dan om die tabernakel stap, om hierdie wit mure stap na sy ingang, om te ontdek dat die ingang aan die ooste kant is. En daar's net een ingang waardeur ons kan ingaan. En by daai ingang staan gewoonlik die priester. En hy laat niemand toe om by daai ingang in te gaan as hulle nie iets in hulle arms het, 'n lam het, wat daar binne geslag kan word nie. Net een ingang, deur na die tabernakel toe. Dit herinner vir ons aan dit wat Jesus daar gesê het, daar in Johannes 14, onthou jy vers 6, toe hy gesê het, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. En dit is interessant, eintlik aangrypend om te ontdek, dat daai een ingang van die tabernakel se naam Raai, die weg was. Net soos wat die ingang van die voorhof na die heilige toe, se naam waarheid was. En deur die tabernakel, daai ingang se naam was die lewe. As ek en jy dan daar by die eerste ingang, van buite af, in die tabernakel in, na die voorhof toe, deur die weg instap, dan moet ons onthou, dit is aan die ooste kant, die kant waar die son opkom. En dan onthou ons daai woord wat daar in Maleagi 4 vers 2 staan, as Maleagi sê, maar vir julle wat eerbied het vir my naam, sal die son van redding skyn met genesing in sy strale. Jesus word genoem die son van geregtigheid. En daarom, as ons dan by die ooste kant instap, dan weet ons net mense wat Jesus aanvaar het as verlosser en Here, het hier die reg om in te stap, wat hom leer ken het as die son van geregtigheid in hulle lewe, wat met sy lig hulle lewe kom belig het. Ja, wat vir hulle gewys het hoe God hulle werklik sien, en wat vir hulle ook gehelp het om te verstaan, maar dis waarvoor hy gekom het. Hy het juist sy lewe gegee, sodat ons daarmee kan handel, sodat ons dit kan aflê en kan instap, en sonder dat daar iets met ons gebeur, sonder dat God nodig het om ons te straf, want Jesus is al reeds vir ons gestraf. As ons dan instap, dan moet ons letterlik die gordyn van blou en rooi en pers gordyne wegskuif om te kan instap. Blou wat ons herinner aan die God van die hemel. Rooi wat ons herinner aan die bloed, dat dit die bloed van Jesus gekos het, sodat ons kan ingaan. Pers wat ons herinner daaraan dat hy die koning van alle konings is. As ons dan hierdie gordyn oopskuif en ons stap in, dan is die eerste ding wat ons sien, daar in die voorhof van die tabernakel, die altaar. Die groot altaar wat gebou is, waarop die offerdiere dan gewoonlik neergesit is om geoffer te word terwille van die sonde van die volk.
het net toe gesê, niemand word deurgelaat deur hierdie ingang, as hy of sy nie 'n offerdier in hulle arms het nie. En so kan ons as Christene, met die lam in ons arms, die een wat sy lewe gegee het in ons arms, in ons hart, kan ons hier instap met vrymoedigheid, en weet, maar hy het juis op daai altaar sy lewe gegee, aan 'n kruis, vir my en vir jou. Daar het hy gesterf, sodat ons kan lewe, sodat ons die reg kan hê, die vrymoedigheid kan hê, om in te gaan en selfs voor God te verskyn, gemeenskap met hom te hê, intieme liefdesgemeenskap met hom te hê. Die ding van die kruis wat ook met my praat, is om te onthou dat die kruis twee kante het. 'n voorkant waaraan Jesus gehang het, reeds vir my en vir jou. Maar 'n agterkant wat oop is, wat ek glo oop is, want ek en jy moet daar vasgespijker word. Het is nie verniet dat die Bybel sê, dat om werklik 'n Christen te wees, om Jesus te volg, beteken dat ek en jy alles moet aflê, dat ons selfs bereid moet wees om soos Jesus te sterf nie. Daarom sê Paulus daar in Galasiërs 2 vers 19 en 20, ek leef nie meer nie, ek is dood, ek is gekruisig, saam met Christus Jesus. Ja, om Christus Jesus te volg, om te lewe so wat hy wil hê jy moet lewe, moet ons letterlik toelaat dat die Here ons daar aan daai kruis vasspijker, en dat hy vir ons leer wat dit beteken om uit sy pad uit te kom, om ons ideale en ons planne en al ons idees af te lê, asof ons sterf, sodat hy vir ons kan wys wat in sy hart is, sodat hy in beheer kan wees, sodat hy kan lei, sodat hy totaal die stuurwiel in ons lewe kan hê. Kan ek vir jou vra, hoe dood is jy? Hoe dood is jy? Het jy al vir die Here gevra om te kom en dit wat in jou lewe nie volgens sy plan is en volgens sy wil is nie, dat hy letterlik jou sal doodmaak daarvoor, sodat hy totaal in beheer kan kom in jou lewe. As ons dan stap van die altaar af na die volgende voorhoop, dan sien ons hierdie brons waskom voor ons, waarin die priester gewoonlik sy hande en homself as dit nodig is gewas het, voordat hy die tent ingestap het. By hierdie waskom onthou ons dat die water vir ons die werk van die Heilige Gees simboliseer in ons lewe, wat ons moet reinig, wat hy elke dag hiermee besig, elke dag is hy besig om ons skoon te maak en te reinig. En by hierdie waskom onthou ons ook daai woorde daar in Johannes 13, onthou jy daar vanaf vers 6, toe Jesus 'n handdoek om sy lyf gebind het, en dan lees ons, toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom, Here, gaan U my voete was? En Jesus antwoord hom, wat ek doen begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Maar Petrus sê vir hom, U sal in alle ewigheid nooit my voete was nie. Daarop sê die Jesus vir hom, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Toe die Here gekom het deur sy Gees en my en jou gewederbaar het en nuut gemaak het, het hy ons totaal skoon gebad en skoon gewas. Maar elke nou en dan gaan God se Gees bepaalde dinge in ons lewe wys, wat nog steeds blokkades is tussen ons en die Here. En nou moet ons doodgewoon net die pad volg wat die Here vir ons gee, daar in 1 Johannes 1 vers 9, moet ons doodgewoon daai dinge voor die Here bely, dit erken dat dit sonde is, en vir die Here jammer sê dat ons dit gedoen het, maar hom ook loof en prys, dat Jesus juis ook sy lewe daarvoor gegee het, en vir hom vra om ons te vergewe, en kies om dit nie weer te doen nie. Dis dan wanneer die Here letterlik kom en om as het ware ons hande en voete was, sodat ons gereed kan wees, ook vir hierdie ontmoeting met hom as lewende Here. Die water daar in die waskom herinner ons ook aan die waterdoop. Daar toe ons voor al die mense erken het, dat ons Jesus as verlosser en Here aangeneem het in die geloof. En waar daar ook gesimboliseer word deur die doop, daai sterf in Christus Jesus en opstaan in 'n nuwe lewe. Dit is belangrik om te onthou dat die tabernakel net 'n tent was. Bruin en onaantreklik van buitekant af. Dit laat my baie dink aan hoe die mense in Jesus se tyd selfs miskien na Jesus gekyk het, maar net 'n doodgewone mens, vir party selfs bra onaantreklik, omdat hulle nie geweet het nie, omdat hulle nie verstaan het nie.
Onder hierdie velle aan die buitekant was daar dan die rooi gekleurde ramsvelle. En onder die ramsvelle die bokhaar, wat ons herinner aan die sondebok, wat die sondes van die volk weggedra het. Onder die bokhaar was daar die rooi en blou en pers gekleurde doeke met die serafs opgeteken. Wat as 'n mens van binne af opkyk, dan sien jy die tekens van die serafs aan die binnekant. Kom ons stap nou in die tent in die heilige gedeelte in. En weer eens is die deur so van gordynmateriaal gemaak, blou en rooi en pers. Hierdie deur se naam is die waarheid. En as ons instap, dan weet ons, net die waarheid van Jesus kan ons vry genoeg maak om hom te erken vir wie hy is, om God se stem te hoor, om die werklike waarheid te hoor. Ek en jy moet onthou dat net die priester kon die tabernakel binne gestap het. En daarom is dit so wonderlik om daar in Petrus te lees, 1 Petrus 2 vers 9 en 10, dat ek en jy in Christus Jesus almal priesters is. Kom ek lees dit vir jou. Julle daarteenoor is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeër geen volk nie, maar nou is julle volk van God. Julle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. Kom ons stap hierdie tabernakel binne as priesters in Christus Jesus. As 'n mens binne in die tabernakel kom, dan sien ons die hele tabernakel, die heilige gedeelte, is verlig met die lig wat die goue kandelaar aan ons verskaf. Die goue kandelaar met sy olieputte en sy olie, wat het God opdrag gegee, wat dag en nag moet brand. Die priesters moet dit aan die brand hou. En dit herinner ons ook aan dit wat hy daar gesê het in Matteus 5, vers 14, toe hy gesê het, julle is nou die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op die berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ja, as Jesus wat die lig is, en ons in die duisternis in ons lewe begin skyn, dan veroorsaak dit 'n lig wat mense moet sien, ook daar buite waar ek en jy moet optree elke dag. Kyk ons van die kandelaar weg, dan sien ons die tafel met die toonbrode, ook met goud oorgetrek. En ons sien op hierdie tafel die toonbrode wat daar lê, wat die priester elke 7 dae moet vervang. En kyk ons na die brood, dan herinner dit ons aan die pad wat koring moet loop om 'n brood te word. Die koring wat moet groei en opkom, en wanneer sodra dit ryp is, dan word dit geoes, en dan word daai koring gevat en gemaal. Dink net hoe word daai koring gemaal, fyn, om te verander in meel. En dan word daai meel gevat en gemeng met water en met olie, en dit word geknie, totdat dit 'n deeg word. En dan word die deeg in een of ander vorm in 'n pan gesit, in die vuur, in hitte, om gebak te word as brood. Ja, en partykeer is dit ook maar die manier waar die Here met jou en my besig is, om daar buitekant iets vir mense te verskaf wat die moeite werd is, om amper vir hulle brood te word, soos wat Jesus in ons lewe vir ons brood geword het. Jesus het ons gesê, ek is die brood van die lewe. Dan, en onthou jy in Johannes 6, waar hy sê, vers 35, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit weer dors kry nie. Ja, hy was bereid om soos die koring gemaal te word, fyn gemaal te word, om soos die koring gemeng te word met water en olie, en om gekniet te word, en uiteindelik in die hitte van die oond gebak te word, om brood te word, om vir my en vir jou wat honger is, kos te verskaf, voedsel te verskaf, wat ons nodig het. En so moet ons ook bereid wees om sy gees toe te laat, om met ons hierdie pad te stap, sodat ek en jy vir mense iets kan bied, wat vir hulle lewe kan bring. Ons moet ook maar bereid wees om die pad van die koring te stap.
As ons van die van die tafel met die toonbrode af wegstap en ons stap daar na die allerheiligste gedeelte se kant toe, na die voorhangsel se kant toe, dan sien ons daar voor die voorhangsel staan die wierookaltaar, waarin die priester die wierook moes brand elke keer. Ja, veral wanneer die hoëpriester instap in die allerheiligste deur daai voorhangsel heen, dan moes hy daar op daai wierookaltaar die wierook brand. Dit herinner my aan lofprysing en aanbidding. Dit herinner my aan daai tye, aan daai vers daar in Hebreërs 13 vers 15, waar die Hebreërs skrywer vir ons sê, laat ons dan onophoudelik deur Jesus aan God 'n offer van lof bring. Die lof wat aan hom gebring word deur die lippe wat sy naam bely. Ja, ek en jy moet baie keer onsself dissiplineer om tyd te maak, om onsself in te stel, om die Here te loof en te prys, om vir hom dankie te sê vir alles wat hy in ons lewe doen. Ja, ook daai tye wat ons nie eintlik emosioneel eers lus voel om hom te loof en te prys nie. Om met ons 'n begeerte het, om met hom 'n ontmoeting te hê, om met ons 'n begeerte het dat hy sy hart aan ons sal wys, om met ons 'n begeerte het om sommer tyd te maak om te bou aan hierdie vriendskap tussen ons. Begin dit baie keer daar waar ons gedissiplineerd begin om hom te loof en te prys en om aan hom die eer te gee wat hom toekom, om vir hom dankie te sê vir dit wat hy in ons lewe elke dag doen, om doelbewus dankie daarvoor te sê. Dit wat daar in Tessalonisense staan, 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18, kom ek lees vir jou wat daar staan. Wees altyd bly, bid gedurig, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Ja, ek en jy moet baie keer onsself doelbewus dissiplineer om vir die Here dankie te sê vir alles in ons lewe. Kom ons stap daar na die allerheiligste se kant toe. Ons moet onthou, die allerheiligste was die gedeelte van die tabernakel waardeur die hoëpriester net een keer 'n jaar kon hy daar instap, deur daai voorhangsel heen. En as hy daar instap, een keer 'n jaar, dan is hy letterlik vasgebind met 'n tou om sy voet, dat as daar iets daar binne gebeur, dat niemand nodig het om daarin te stap nie, so heilig was dit. Want daar agter daai voorhangsel van die werklike ontmoeting met die lewende God plaas. Die voorhangsel was weer van rooi en blou en pers gordynmateriaal. Hierdie dik materiaal, hierdie gordyn waarvan dit gemaak, wat net een gordyn gevorm het. Hierdie gordyn wat God, ja, toe Christus Jesus daar in die kruis sterf, onthou jy Matteus 27 vers 50 en 51, het God hierdie gordyn gevat en van bo na onder geskeur. Daarom as ek en jy vandag nadink oor die tabernakel en ons dink na oor hierdie gedeelte tussen hierdie heilige en allerheiligste gedeelte in die tabernakel, dan moet ons onthou, die voorhangsel bestaan nie meer nie. Want God self het dit verwoes. God self het dit geskeur van bo na onder, sodat daar nie meer hierdie skeiding is nie. Sodat ek en jy, as ons ingaan in die tabernakel, onmiddellik in die teenwoordigheid, in die direkte teenwoordigheid van die lewende God is. Daar's nie meer hierdie skeiding nie. Dis nie meer beperk tot die hoëpriester alleen wat daar kon ingaan nie, want Christus Jesus, die hoëpriester van alle priesters, het daar ingegaan namens ons. En deur dit wat hy gedoen het, kon God die voorhangsel wat skeiding gemaak het verwoes, sodat dit nie meer daar is nie. As ons dan in die allerheiligste gedeelte ingaan, dan sien ons voor ons die ark van die verbond, met die twee engele daarbo op die versoendeksel, met hulle vlerke na mekaar gedraai. En ons onthou, dis die ontmoetingsplek met die lewende God. Dis wat ons in ons hart het, om 'n ontmoeting te hê met hom, die verbondsgod, wat vir ons sê, ek is jou God en jy is my kind. Ek sal vir julle sorg. Want elke dag met ons 'n pad stap, wat totaal in beheer van ons lewe is. As ons kyk na die ark van die verbond, en ons maak die deksel oop, en dan sien ons daar binne-in sien ons 3 voorwerpe. Ons sien daar die wet, die 10 gebooie, die kliptafels, die 2 kliptafels het daar gelê.
Wat ons herinner aan die wil van God vir ons lewe, waarin die Heilige Gees ons gedurig deur gaan herinner. Want die Gees in ons het nou ons wet geword. Daar in die ark, langs die kleitablette, lê die staf van Aaron met die bloeisels aan. Onthou jy, dit was daai staf met die bloeisels wat God gebruik het om aan die volk te sê, julle mors met my mense met wat ek bedien het, bo-natuurlik toegerus het met my salwing, wie ek autoriteit gegee het om leiers te kan wees, om te kan doen wat ek wil hê hulle moet doen. As ek en jy dan kyk na daai staf, dan moet ons onthou, die Here kan ons net gebruik daar buite om 'n verskil te maak, om werklik sy kanale te wees as sy salwing op ons lewe rus. En dan kan hy ons net gebruik binne die areas en gebiede waar hy vir ons autoriteit gegee het, bo-natuurlike autoriteit gegee het om in sy diens te staan. Langs die staf staan die pot met die manna. Die manna soos destyds, waar die volk van God se mense herinner daaraan dat die God wat ons dien is 'n God wat ons versorg. Elke liewe dag versorg hy ons in die detail van ons bestaan. Ja, hierdie God wat met ons praat, hierdie God met wie ons 'n intieme liefdesgemeenskap kan hê, is 'n betroubare, getroue God, wat ons met elke ding in ons lewe kan vertrou, wat by elke ding in ons lewe betrokke is. Wie ons elke ding wat ons nodig het kan gaan voorlê en ons kan met hom daaroor praat en hom vertrou om daaraan aandag te gee en vir ons alles te gee wat ons nodig het. As ons dan hierdie instrument, hierdie tabernakel en sy voorwerpe gebruik om doelbewus stil te word voor die Here, moet ons heeltyd onthou waarmee ons besig is. Ons hart is om te werk aan hierdie intieme liefdesgemeenskap tussen ons en God. Ons hart is om onsself te dissiplineer, om bewus te word dat hy by ons teenwoordig is, dat hy met ons besig is. Ja, dat sy hart is om met ons te praat, dat sy hart is om sy gesig aan ons te wys, dat ons sy stem sal hoor. Dit is waarmee ons besig is. Dit is nie sommer net 'n oefening hierdie nie. Ons is besig om amper ons spiere, ons geestelike spiere te oefen, terwyl ons hiermee besig is. Daarom is my gebed, dat die Here ook hierdie instrument, die tabernakel en sy voorwerpe, elke nou en dan in jou lewe sal gebruik, om jou in te lei, daar op 'n plek te kry, waar jy bewus raak dat hy daar is, as die lewende God. Ons lewe ons party daar sommer net so, en dan vergeet ons dat God eintlik altyd daar is, dat hy eintlik altyd by ons is. Hierdie omstap om die tabernakel, instap in die voorhof in die heilige in die allerheiligste in, die kyk na elkeen van die voorwerpe, die hart daarvan, is om vir my en vir jou te leer om doelbewus stil te word in die teenwoordigheid van die Here. Ons vergeet baie keer dat die Here by ons teenwoordig is, dat hy altyd daar is, dat hy met ons wil praat, dat hy sy hart aan ons wil openbaar, dat hy sy gesig vir ons wil wys. Deur hierdie oefening dissiplineer ons onsself om daarvan bewus te word. Dis waarmee ons besig is. En daarom is my gebed, dat as jy in die toekoms weer 'n slag, miskien hierdie instrumente en die voorwerpe gebruik, om jou te help om net weer opnuut stil te word voor die Here. Maar dat die Here werklik dit sal gebruik, om op 'n besondere manier te werk, hierdie spier te oefen, van jou bewuswording van God en dat hy daar by jou is. Ek wil bid, dat die Here werklik op hierdie manier met jou en my sal besig wees. Kom ons raak nou stil in gebed voor hom. Vader, ons wil nou kom en som net voor U kom buig en vir U dankie sê dat U met ons besig is. Dankie dat U elke dag by ons is. Here, ons wil bely dat ons nie elke dag daarvan bewus is nie. Wil U op 'n besondere manier, Here, daar waar ons stil word, en ook soms stil word met die tabernakel en sy voorwerpe, dat U op 'n besondere manier vir ons U gesig sal wys, U stem sal laat hoor, dat U met ons sal praat deur U Gees. Here, dankie dat U so met ons besig is. Ons eer U daarvoor, in Christus Jesus bid ons dit.